Goeiedag, welkom by Wapadrand, waar ons impak maak vir ons koning. Ons groei in geloof en liefde en verhouding met God, mekaar en die wêreld, is diensbaar, omhels verskeidenheid en bly relevant vir die tyd waarin ons leef. Daar is Sondag slegs een erediens om 8:30 en dit word gelei deur Dr. Rassie Smit. Die liefdegawe word verdeel tussen emeritaatsversorging en barmhartigheid. Alle lidmate word uitgenooi na 'n kort gemeentevergadering op 1 Maart direk na die 8:30 erediens. Dit handel oor Wapadrand se standpunt oor vroue in die amp. As gevolg van die vergadering sal daar slegs een erediens wees om 8:30. Jeuggroepe vind direk na die vergadering plaas. Die nuwe Bybelstudiereeks Vra wat pla deel 2 is nou beskikbaar. Gidse vir kleingroepe sowel as kleingroepleiers is in die saal beskikbaar, maar jy kan dit ook van die gemeente se webblad aflaai. Ons nooi alle dames om saam te kuier by die kunsaand Dinsdag 3 Maart 6uur by die kerk. Ons leer iets interessant oor blomme en hoe ons dit kan gebruik as tafelversiering. Bring 'n piknikmandjie en iets lekkers te ete. Koffie, tee en iets soet word voorsien. Die koste beloop R50 en sluit alle benodigdhede in. Kontak Louise teen 26 Februarie om jou plek te bespreek. 'n Aand vir manne, paas, seuns, oupas en vriende word op 13 Maart 6uur by die kerk aangebied. Johan Smit gesels oor balans in die lewe. Hierna word lekker saam wors gebraai. Wors word voorsien, maar indien jy unieke braaitoerusting het, kom deel dit met ander. Jy kan ook spog met boerewors wat jy self gemaak het. Bring dit en braai dit sodat ander kan proe. Bespreek by Christian teen 8 Maart. Om fondse in te samel vir fase 2, beplan ons 'n WhatsApp gaweveiling op Vrydag aand 6 Maart. Jy kan enige gawe wat die Here vir jou gegee het, weer teruggee as 'n gawe vir hom. Kontak gerus vir Louise by die kerkkantoor as jy 'n gawe wil borg en ook as jy wil deelneem aan die veiling. Almal wat wil deelneem, word voor die aand op die WhatsApp groep geplaas. Skyfies van al die items wat opgeveil gaan word, sal ook vooraf op die groep geplaas word. Die skyfies sal 'n duidelike foto of twee, 'n beskrywing en 'n minimumwaarde van die item bevat. Jy kan groot bakens raakloop, moet dit nie mis nie. Baie dankie vir jou tyd. Tot volgende keer.